En so ons moet mekaar herinner elke week wanneer ons by mekaar kom oor ons gemeenskaplike geloof en oor ons God. En so mekaar opbou en mekaar bewaar in die liefde. Ek moet jou beskerm en jy moet my beskerm. Kom ons vat dit na die Here toe. Kom ons bou mekaar op in die geloof. Julle kan slank my blaai na Judas. Ek wil sê hoofstuk 1, maar julle moet nou weet dit is net een hoofstuk. So Judas, die van julle wat julle Bybels het, so blaai slank daarna. Terwyl ons ook vanmôre net wil stop en 'n bietjie bid vir Richard, wat sleg geval het. Dis Chris se vernoot, wat baie sleg geval het. Breinskade. Ek hoor hy weet ook nie of hy sy oog gaan hou nie. Is dit reg? Ons bid die Here se genade oor sy lewe. Kom ons as gemeente bid saam vir Richard. Vader, ons bring vir Richard na U toe vanmôre. Ons bring hom voor U troon, Here. Ons lê hom by U voete neer, Vader. U wat beskik oor alles, die Skepper God. Here, en ons bid dat U hom gesond sal maak, Here. Dat U hom sal versterk. Here, dat daar geen breinskade of oogskade sal wees, Here, wat permanent is nie, maar Vader, dat U sal ingryp. O Here God, wees hom genadig, Here. Here, mag U hand van genesing oor hom wees. Ons pleit by U, ons smeek, Here, dat U hom genadig sal wees, Vader. Here, dat U ook sy gees sal spreek en sy hart naby aan U sal hou en naby aan U sal bring. Here, maak hom gesond en mag U naam geëer word en dit wat U in sy lewe ook sal verrig. Ek dank U daarvoor in Jesus naam. Amen en amen. So as ons dan blaai na Judas en ons kom by die laaste paar verse vanaf vers 17 vanmôre. Dit sal seker help as ek my tablet aan sit. Sien van daai daar, né? Kom by nie nou update nie. Hy's reg. Judas vers 17 tot en met vers 23. Maar julle geliefdes, onthou wat die apostels van ons Here Jesus Christus reeds vroeër gesê het. Hulle woorde aan julle was, in die laaste tyd sal daar spotters wees, wat hulle eie drange na goddelose dinge uitleef. Dit is hierdie mense wat skering bring, hulle is gerig op die aardse dinge, hulle het nie die gees nie. Maar julle moet, geliefdes, deur julle self op te bou in julle allerheiligste geloof, en deur in die Heilige Gees te bid, julle self in die liefde van God bewaar. Terwyl julle die ontferming van ons Here Jesus Christus met die oog op die ewige lewe verwag. Ontferm julle ook oor diegene wat twyfel, maar red ander deur hulle uit die vuur te ruk. Oor nog ander moet julle met eerbied ontferm, terwyl julle selfs die onderkleed verafskiet wat deur die liggaam besoedel is. Vader, mag hierdie woord ons harte vasgryp vanmôre, ons gedagtes anker op U. Here, mag ons vanmôre hier uitstap en weet wat dit is om onsself in die liefde van God te bewaar. Deur onsself op te bou in die allerheiligste geloof en deur te bid in die Heilige Gees. O Gees van God, lei ons waar ons tekort kom. Here, waar ons swakheid ons verhinder om te bid, help ons. Here, wanneer ons net met sigtinge kan kyk na die lewe rondom ons en wag vir die einde om te kom en vir alles om te gebeur, Here, sodat elke traan afgevee kan word. Here, maak ons sterk binne in die stryd en help ons om vas te hou aan die waarheid wat aan ons oorgelewer is eens en vir altyd. Die waarheid wat spreek van Jesus Christus, die Seun. Here, mag ons U verheerlik, o Here Jesus Christus. Ons verlosser, ons koning, ons herder. Mag ons in alles wat ons sê en doen, mag ons in die boodskap U eer met ons gedagtes, met ons harte, met ons aandag. Here, en ek bid dat U die woord sal salf en sal bekragtig deur die Heilige Gees. Ek bid dit in Jesus Christus se heilige naam. Amen en amen. Ons is op pad na die einde van hierdie reeks in Judas. En ek weet vir die laaste paar weke kyk ons hoofsaaklik na hierdie mense wat waterlose wolke is, hierdie mense wat
golwe op die woeste see, is hier die mense wat net verskriklik is, redelose diere, instinktief, sondaars, stedelose mense. En vir die eerste keer in die brief, bring Judas ons na die aandag toe van sy lesers, want hy begin met maar julle geliefdes, wat uiteindelik beteken dat andersins as wat vooraf gebeur het, julle geliefdes, moenie wees soos hulle nie. Ons het gepraat van die waterlose wolk, ons het gepraat van die sondaars, ons het gepraat van daai mense. Hulle wat die genade van Christus verwerp en sedeloosheid najaag. Hy sê, vergeet van hulle, julle geliefdes. Julle geliefdes. Maar dan begin hy met die woorde, onthou wat die apostels vir julle gesê. Maar julle geliefdes, onthou wat die apostels vir julle gesê. En hy haal dit aan, ons het natuurlik nie 'n direkte aanhaling van waar hy dit aanhaal nie, maar hy sê wel vir ons, onthou wat hulle vir julle gesê het, en hy sê in aanhalingstekens. Hy sê, hulle het vir julle die volgende gesê, in die laaste tyd sal daar spotters wees, wat hulle eie drange na goddelose dinge uitleef. En die rede hoekom hy dit aanhaal, hy sê, geliefdes, julle sien al hierdie sonde wat aangaan, julle sien al hierdie mense wat wegkom met hierdie dinge wat hulle aanvang, met hulle leuns, met hulle diefstal, met hulle goddeloosheid, hulle kom weg met alles. En miskien dink ons, Here, is U nog in beheer? Waar is U, o God, wat regverdig moet oordeel oor hierdie mense? Hoekom gaan dit sleg met die kinders? Hoekom moet ek deur die moeilikheid gaan wat ek gaan? En dit is seker maar die Here se soewereine voorsiening, dat terwyl ons hierdie reeks werk, ek en my familie maar deur moeilike tye gaan vir die laaste 2 maande. En so ja, daar is tye wat 'n mens, Here, is dit net te veel. Donderdag, toe ek nog polisiestasie toe gaan en toe hoor ek my ma het geval en ons het nog nie kar nie en allerlei dinge. Ek was op 'n stadium was ek so, ek sal nie sê moed verloor nie, ek was net kwaad. Here, hoe lank nog? Hoeveel nog? Wat gaan nie nog op my skouers laai? Ek is nie meer lus om verder te hoor nie. Miskien moet ek vir die toutrak ou vra om my na 'n ander plek toe te vat my na 'n ander dorp toe. Ek sal daar iets anders te gaan uitfigure en net aangaan met my lewe weg van alles af en oorbegin. Maar genoeg is genoeg. Genoeg is genoeg. My foon het pap gegaan terwyl ek by die polisie is. En die laaste boodskap wat ek ontvang het is, jou ma het geval. Here, tog, hoekom? En al wat ek vir my pa kan terugstuur, terwyl dit op 1% is wel vir Claudius, want ek kan niks doen nie. Ek is sonder 'n kar hier in Isipingo. Wat moet ek doen? En die kriminele kom weg met moord. Miskien moet ek ook 'n kar gaan steel en net met hom weg. En ek klim in die trok saam met die tow-truck driver en ons ry. Dis daar 'n groot een van hy flatbeds. Ek vertel dit maar sodat julle kan sien waar my hart was. En hy stoep stil, hy praat nie, hy sê nie 'n woord nie. Hierdie ou is net stil. Ons ry 60 km/h van die Isipingo af, dit vat lank. Julle, dit vat lank. En ek sit daar aan die kant en ek is my gees worstel hier binne my en ek begin maar net saggies so te bid. Maar net in my binneste, nou nie harde woorde vir die arme ou dat hy skrik nie, hy moet net by die huis kom. En terwyl ek bid, kan ek net voel die Here my rustig maak. En ek sê, Here, ek weet nie meer hoekom nie. Hoekom? 'n Mens kom daardie oomblikke wat jy vra, Here, hoeveel nog? Die tyd wat by die huis gekom het, is ek so rustig, né? Ek het amper in slaap geraak in die trok. Ek is so rustig. Ek het net ingekom en kyk, is maak kyk. Dit is gelukkig was my maak al reg op die bank. En toe is ek rustig. Ja, ek graag my kar teruggee. Dit beteken ek is nie ongelukkig vir die kar wat ek nog nie het nie. Maar ek is rustig in my hart want my siel word vasgehou in die hand van die Here. En dit is toe al wat saak maak. En so ja, die lewe maak jou ongelukkig. En ek dink Judas verstaan dat hierdie gemeentelede moet
tussen hierdie goddelose mense wees, wat steel, wat lieg, wat bedrieg, wat sonde pleeg, en dit lyk asof hulle wegkom daarmee. En daarom sê hy, maar geliefdes, onthou, die apostels het vir julle altaar gesê, in die laaste tye gaan daar spotters wees. Daar gaan spotters wees. En wanneer ons dink aan die spotters waarvan hy praat, dan dink ons miskien dat hy praat miskien van mense wat net die geloof bespot. Jy weet, hierdie mense wat al hierdie dinge op die TV doen en ons geloof bespot. Mense wat die Christendom sleg sê, maar dit is nie van wie hy praat hier nie. Dit is die interessantste ding wat ek sien terwyl ek besig is om deur die tekste werk. En ek dink Petrus, die tweede brief van Petrus wat baie nou geset is aan hierdie brief van Judas, daar is soveel ooreenkomste dat party mense dink dat die een by die ander afgeskryf het. Moes soos wanneer jy student is en ons altyd met dieselfde taak doen, dan skryf ek 'n bietjie by jou af en jy skryf 'n bietjie by my af en dan het ons altyd 'n taak gedoen, maar net een uiteindelik die werk gedoen. En dit voel partykeer Judas en Petrus het dieselfde brief geskryf, die een het net uitgebrei, net 'n bietjie woorde verander. Maar wat ek dink wat eintlik aan die gang is dat daar 'n groot probleem in die kerk van God ingekom het. En hierdie apostels het by mekaar gekom en het gesê, ouens, wat moet ons doen? En Petrus het 'n brief geskryf vir sy gemeentes, Judas het 'n brief geskryf vir sy ander gemeentes, en ek seker die ander apostels het ook briewe geskryf vir hulle gemeentes, om soortgelyk dieselfde boodskap oor te dra. Hou vas aan die geloof wat jy ontvang het. Moenie wegdraai van dit. Moenie wegdraai nie. Hy skryf in 2 Petrus 3, en ek dink dit gee ons miskien 'n beter aanduiding van wat hy van praat. Luister hoe Petrus het stel, dit is amper dieselfde as Judas. Hy sê, sodat julle die woorde kan onthou, daar's 'n herinnering, wat voorheen deur die heilige profete uitgespreek is, en ook die opdrag van ons Here en Verlosser, wat julle apostels deurgegee het. Judas sê, die apostels het vir julle die boodskap gegee. Petrus sê, hierdie is 'n boodskap van die profete se tyd af. Die Here Jesus het dieselfde gesê, en ons as apostels kom nou by hulle en ons sê dieselfde van julle. En dit is wat hy sê. Julle moet veral weet, in die laaste dae sal spotters met hul gespot opdaag. Mense wat hulle lewens volgens hulle eie drange leef. Selfde woorde amper, né? Maar dan sê Petrus vir ons, hoe spot hulle? En wat vra, wat het geword van die belofte van sy koms? Want sedert die vaders ontslaap het, bly alles steeds soos dit was van die begin van die skepping. Hierdie is nie mense wat glad nie God ken nie. Hierdie is mense wat die belofte van God ken en sê, maar waar is hy? Hoe lank moet ons wag? Dit help nie ek wag op hierdie Here waarvan julle praat nie. Terwyl moordenaars doen wat hulle wil en wegkom daarmee. Terwyl diewe steel en kry en ek het min nie. Waar is hy? Nou Petrus sê hulle haal die profete aan. Ek gaan net vir ons 'n paar van hulle lees. Jesaja 5 vers 18 tot 19. Hy sê wie hulle wat sonde skuld saamsleep met bande van bedrog en sonde soos met die toue van 'n wa, hulle wat sê, hy, dit is die Here, moet gou maak. Sy werk moet vinnig gebeur, sodat ons dit kan sien. Die plan van die Heilige van Israel moet ontvou word en in vervulling gaan, sodat ons dit kan weet. Soortgelyk aan die bespotting op die kruis. Toe die Fariseërs sê, as u die seun van God is, red jouself en ons. Wys vir ons waar is hierdie heilige God wat jy moet beskerm. Dit gaan nie daaroor dat hulle nie in God glo nie. Hulle glo eenvoudig net nie dat God omgee oor wat op hierdie aarde aangaan. Daar is 'n verskil. Dis in hulle wat glad nie glo in 'n God nie, en hulle wat die beloftes ken, hulle wat die woord ken en besluit het, dit is nie waardig om my tyd mee te mors nie. Maleagi 2 vers 17 tot 3 vers 1 is miskien een van die meer direkte verduidelikings. Die Here spreek hulle aan, hy sê, julle vermoei die Here met julle woorde, en julle vra, hoe het ons hom vermoei? Deur te sê, almal wat verkeerd doen is goed in die oë van die Here, teenoor hulle is hy goedgesind. Of julle sê, waar is die God wat oordeel? Waar is die God wat oordeel? In 3 vers 1 is so 'n mooi antwoord
op daardie vraag. Waar is die God wat oordeel? Kyk, sê vers 1. Ek gaan my boodskappers stuur en hy sal 'n pad voor my gereed maak. Onverwags sal hy na sy tempel kom, die Here na wie julle soek, die boodskapper van die verbond na wie julle uitsien. Kyk, hy gaan kom, sê die Here, die heerser oor al die magte. Here, waar is die God van oordeel? Waar is die God wat reg moet laat geskied? Hoekom kom die sondaars weg met alles? En die antwoord is dit. Kyk, hy het gekom. En hy het op 'n kruis gaan hang en die oordeel gevat wat op jou moes kom. Hy het die oordeel uitgespreek op sy seun, sodat hy jou kan red. Want as jy sou wou gesê het, Here straf die sondaar, self moes gesterf het onder die oordeel van sy dood. Maar dit is maklik om te kyk en te sê, Here, maar hulle doen erger as ek. Ja, ek het al nie gehoor nie, maar ek het al gelieg. En as jy een sonde en een wet gebreek het, het jy die hele wet gebreek. Here, maar ek het nie dit en dat gedoen nie. Ek is nie so erg soos daardie persoon nie. Voor 'n heilige, regverdige God, broer en suster, verdien ek en jy die hel en die dood vir ewig. Maar nou, kyk, hy het gekom. Hy het gekom. So die profete het gewaarsku in die laaste dae, en dit is in hulle tye. Kom daar mense wat spot, wat sê, waar is God? Jesus self het dit in Matteus 24 in die bergrede gesê, toe hy gepraat het oor die laaste tye. Sê in die laaste dae sal dit wees soos in die dae van Noag, die mense gaan eet en drink en trou, asof niks gaan gebeur en skielik toe kom die reën en toe is dit te laat. Daar is 'n streep getrek in die sand, broers, is daar is 'n tyd wanneer alles gaan verbygaan, wanneer die genade van die Here volledig is. Wanneer dit is, weet ons. Paulus het die mense in tye gewaarsku, Handelinge sê dat daar mense is wat gaan kom, wolwe en skaapklere. Hy skryf aan Timoteus in sy brief, sê in die laaste dae gaan daar baie mense wees wat sondaars is, hulle gaan die skyn van goddelikheid hê, maar hulle gaan die krag daarvan ontken. Ons dink baie keer dat wanneer daar gepraat word in die Bybel van die laaste dae, die laaste tye, dink ons dit is iewers in die toekoms. Ek dink elke generasie dink dat ons is op die laaste van tye. Ek dink elke generasie dink ons was die laaste goeie generasie. Elke liewe generasie dink ons was die laaste goeie ouens, want ons kinders is terrible. Nou nie ons kinders spesifiek, maar dit volgende geslag. En hulle dink nou weer, hulle is daarom okay. Die kinders na hulle is erg. En so ons almal sien naby aan die einde en sê, ons is amper daar. Wanneer die skrif duidelik verklaar dat hierdie laaste dae begin het toe Christus gekom het. Ons moet dit besef. Daardie laaste dae het begin toe Christus gaan sit het aan die regterhand van God die Vader. Ons is in die laaste dae, weet dit. En ons is in die laaste dae van die laaste 2000 jaar. Hierdie is die laaste dae. Want daar is 'n streep in die sand getrek. Handelinge 4 vers 12, toe Petrus en Johannes voor die Joodse leiers staan en hulle geloof verdedig, sê hierdie woorde. Daar is deur niemand anders verlossing. En daar is geen ander naam wat aan die mense gegee is onder die hemele, waardeur hulle verlos kan word. Dis die streep in die sand. En almal wat roep na die oordeel van God, of dink daar gaan die oordeel nie, vergeet dat die oordeel al klaar by die kruis plaasgevind het. En die enigste hoop wat ek en jy het in hierdie lewe,
is om ons hoop te stel aan hom wat ons verlos het van ons sonde en van die dood. En hulle wat nie hulle hoop in hom plaas nie, sal die oordeel van God ervaar op die laaste oordeel. En elkeen van ons staan skuldig voor God. Ons is almal skape wat afgedwaal het. Daarom noem Judas dit die allerheiligste geloof. Die evangelie. So wat moet ons doen in hierdie wêreld? Ons lewe in 'n verskriklike plek. Siekte, seer, dood, sonde, onheiligheid, onsedelikheid. Wat moet ons doen? Daar is eintlik net twee dinge wat jy kan doen. Jammer vir die Engels, maar die eerste is go with the flow. Laat ek nou maar soos een van hulle. Laat ek maar die lewe geniet. Laat ek doen wat ek wil. Want môre sterf ek. Ek sien nie God se oordeel in hierdie dag nie, ek sien nie sy regverdigheid nie, so wat help dit my om goed te doen? Die boek van Prediker, dit is omtrent die vraag wat dis die antwoord wat hy self partykeer gee. So dit help nie om goed te doen nie. Want die regverdige, as jy 'n regverdige dooie lijk daar sit en jy sit 'n sondaar se dooie lijk, dan lyk dit altyd dieselfde. Dood is dood. En so dit is die een antwoord wat jy kan gee, soos wat hierdie spotters sou gee. Of die regte antwoord. Weer eens 2 Petrus wat uitbrei op hierdie gesprek wat Judas hulle het en al die apostels het met mekaar. Skryf verder in daardie selfde hoofstuk waar hy dieselfde dinge sê as Judas. Hy sê, as al hierdie dinge so sal vergaan, hy kyk nou na die eindtyd, dan vra hy die vraag, watter besondere mense moet julle dan nie wees nie? Mense wat 'n heilige lewe lei en Godvreesend leef, wat na die aanbreek van die dag van God uitsien en dit probeer bespoedig. Dit is die dag waarop die hemele deurdat dit verbrand word sal vergaan en die elemente sal uitbrand en wegsmelt. Maar ons verwag volgens sy belofte nuwe hemele en 'n nuwe aarde waar geregtigheid woon. Dit is so 'n belangrike gedeelte van daardie woorde, want ons almal praat van die nuwe hemel en nuwe aarde en ons weet nie wat dit gaan wees nie. Maar Petrus maak dit duidelik, ons verwag 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde waar geregtigheid woon. In ander woorde, daar nie meer sonde is nie, daar nie meer seer is nie, daar nie meer siekte is nie. Ons verwag daardie tyd. En ons hou vas aan daardie belofte. Maar die vraag is, wat moet ons doen? Ons moet besondere mense wees wat heilige lewens leef en godsvreesende lewens leef. So of jy kan gaan met die vloei en saam met die sondaar sondig en hulle goed praat, of jy kan sê nee. Ek wil myself in die liefde van God bewaar, terwyl ek die ontferming van Christus met die oog op sy koms verwag. Dis wat Judas sê. Dit is hulle wat uitsien na Christus wat terugkom. Dit is amper soos Rahab. En julle almal sal weet wie Rahab is. Dis die tannie met die rooi tou. Toe Israel kom en Jerigo invat. Toe sê hulle vir haar, hang net daai rooi tou daar by die venster uit. En jy en jou mense sal in daai huis beskerm word, wat God toe gedoen het. Maar dink daaroor, sy is bewus van die feit dat al haar bure gaan sterf. Sy probeer om soveel as moontlik mense se lewens te red en te waarsku en te sê, kom na my huis toe, kom bly by my, jy's veilig hier, bewaar julle in die liefde van hierdie God wat kom om die stad te oordeel. En die mense wou nie geluister nie, en hulle lewens. Ons moet soos Rahab wees.
Ons verwag die oordeel van God, terwyl ons met vrees en bewering, met ontferming kyk na ons naaste. En sê, Here, help my dat ek hulle in die huis kan bring, waar U hulle gaan red. Bewaar julle in die liefde van God, dit is die opdrag wat gegee word. Bewaar jou in die liefde van God. Hoe bewaar ons onsself in daardie liefde van God? Hy gee ons twee maniere. Hy sê in die eerste plek, bou julleself op in die allerheiligste geloof. Nou ek wil hier so 'n onderskeid maak tussen geloof en geloof. Sodat julle weet daar is 'n verskil tussen geloof en geloof. Daar is die geloof wat werke versit. Daar is die geloof wat sê, ek glo in die Here dat ek gaan bid vir jou en jy gaan gesond word. Daar is daardie geloof wat soort van die aksie is van jou om te glo, om te vertrou in die Here. Daardie geloof wat jou dryf om te bid, want as jy nie glo nie, gaan jy nie bid nie. En as jy nie bid nie, dan weet ek jy glo nie. Here, help my om meer te bid. Glo meer, dan bid jy meer. Want as jy glo in die heilige God wat voorsien in al jou behoeftes, dan gaan jy bid vir al jou behoeftes. As jy glo in die God van ontferming en die God van bemoediging, dan wie toe gaan jy hardloop as jy bemoediging nodig het, behalwe na God wat daardie bemoediging gee. Dit is 'n aktiewe geloof en 'n vertroue dat God aan sy beloftes gaan vashou. En dat alles wat jy voor sy voete neerlê, luister hy na. Maar daar is 'n tweede geloof, en die een waarvan Judas praat, en dit is die geloof, die kollektiewe woord van God, deur sy profete en deur sy apostels, oorgelewer aan die heiliges, soos wat hy sê in die begin van sy brief, stry vir die geloof, wat eens en vir altyd oorgelewer is aan die heiliges. En daar praat hy nie van die aktiewe geloof nie, hy praat van die inhoud van ons geloof en die rede vir ons geloof. En wanneer hy sê dat julle moet julleself ophou in die allerheiligste geloof, is hy besig om te praat van dit. Om vas te hou aan dit wat oorgelewer is van die begin. Wat God eenmaal gesê het, sal hy nie herroep. Ons almal word opgebou. En ek dink dit is die tweede punt wat ons moet maak voordat ons eintlik sien na die geloof. Is wanneer hy sê dat julle moet julleself opbou in die geloof, is hy nie besig om te sê, Karlien, jy moet meer glo of beter glo nie. Hy is nie besig om te sê, Chris, bou jouself op in geloof nie. Hy is besig om vir die gemeente te sê, gemeente, bou julleself op in die allerheiligste geloof tot 'n heilige tempel wat vir God aanneemlik is. Dis wat Paulus in Efesiërs 2 sê. Julle word saamgevoeg as boustene in 'n tempel wat vir God heilig is, sodat julle heilig kan lewe en sodat julle offers kan bring aan God, sodat dit aanneemlik is. Die kerk is veronderstel om mekaar heilig op te bou. Ek is veronderstel om te kyk na jou siel. Jy is veronderstel om te kyk na my siel. Ons is veronderstel om mekaar op te bou in ons geloof. As ek sien dat jy begin iets glo wat verkeerd is, hoor ek jou terug te roep en sê, wag. Dis nie reg nie. Dit gaan nie oor die individu nie, alhoewel die individu die saak maak. Ons het gesien dat dit is woorde wat die profete en die apostels aan ons oorgelewer het. So ja, bou jou geloof deur die Bybel te lees. Maar wanneer jy die woord van God lees, weet jy wie die God is en wie jy glo. Jy moet net skree as ek julle iewers verloor het halfpad deur. Maar deur die woord te lees, ken jy die God en wie jy glo. Want hy wat die Rooi See kon gekloof het, sal vir jou 'n pad kan maak. Hy wat in die woestyn vir hulle kos kon gegee het, sal voorsien in jou behoeftes. Ons word opgebou in 'n heilige tempel. Petrus sê dieselfde. Laat julle as lewende klippe opbou tot 'n geestelike huis, 'n heilige priesterdom om geestelike offers te bring deur Jesus Christus wat vir God aanneemlik is.
Dit is baie belangrik dat ons besef, ek dink, dat ek net na die konteks toe gaan van 1 Petrus 2. En hy sê, laat julle opbou tot die heilige tempel, maar kyk na waarmee hy begin by vers 1 van daardie selfde hoofstuk. Ons het laasweek daar 'n bietjie aan geraak. Dit gaan nie noodwendig oor die groot sondes nie, dit gaan oor die sondes onder mekaar. In 1 Petrus 2, vers 1, voordat hy kom by die laat julle opbou tot die heilige tempel, sê die volgende: lê daarom alles wat sleg is, alle bedrog, alle geveinsheid, alle jaloesie, en eina prys die Here, en alle geskinde, los dit uit. Los dit uit. Lê dit af. Sodat jy kan groei met die oog op julle verlossing. Kom na hom toe, die lewende klip, en laat julle as lewende klippe opbou 'n heilige priesterdom. Broer en suster, dit gaan oor die gemeente, dit gaan oor die kerk van God wat opgebou word as 'n heilige tempel, 'n heilige huis vir die Here. Ons is so individualisties in ons lewens. Dit gaan net oor my en my gebedslewe, dit gaan net oor my en my godsdienst, dit gaan oor my en my verhouding met die Here. Nee, dit gaan oor ons verhouding saam met mekaar en met die Here. Daarom moet ons nie vir mekaar lieg nie, daarom moet ons nie mekaar bedrieg nie, daarom moet ons nie skinder nie, daarom moet ons nie jaloers wees nie, daarom moet ons nie geveinsd wees nie. Want dit breek die kerk af. En dan is jy nie meer die liefde van God nie. Dit is hoekom hy sê, bou julle self op in die allerheiligste geloof, gaan lees die woord, lees saam met die woord, bewaar mekaar in die geloof. Ons sien dit in hierdie gedeelte in Judas, wanneer hy sê wat ons moet doen met gemeentelede wat buite die lyne is. Ons het dit al 'n paar keer gelees. Ontferm julle oor hulle wat twyfel. Hier is nie mense noodwendig wat twyfel oor of die Here hulle gebed gaan antwoord nie. Dis nie waarvan hy praat nie. Hy praat hier van mense wat twyfel of dit die moeite werd is om nog 'n Christen te bly. Dis waarvan hy praat hier. En hoeveel mense ken ons wat in die kerk was op 'n tyd en nou voel dit is nie die moeite werd om kerk toe te gaan. En ons dink af, dit is daardie ou se probleem. Nee, ontferm jou oor hulle wat twyfel. Roep hulle terug na die heilige, gesonde leer van God. Hy doen 'n tweede klas, hy sê, red ander deur hulle uit die vuur uit te ruk. Dit is daardie mense wat al so ver weg van die kerk af is, dat hulle in sonde lewe, en nie eens nie skaam voel daaroor nie. Hy sê, red hulle uit die vuur uit. Ons het al baie keer vir onsself gesê, ek wil nie my vriendskap verloor met hierdie persoon. Ek wil liewer nie te hard met hulle wees nie. Ek wil nie eerlik met hulle wees oor wat in hulle lewe aangaan nie, want ek wil eerder net lief wees vir hulle. Jy is nie lief vir hulle as jy hulle nie wil red. En 'n voorbeeld wat baie keer gebruik word in hierdie konteks is die van 'n kind wat by 'n braaivuur staan en sy hand begin uitsteek na die vuur toe. En die ma sien dit uit die hoek van haar oog uit. En sy het nie tyd om eers met hom te praat en sê, "Haai, ek moet dit nie doen nie." Sy hardloop na hom toe en ruk hom weg van haar vuur. En wat is die kind se reaksie? Skree, blou, moord, huil, want wat het mamma nou kom doen? Hoe kon mamma weggeruk hiervan af? Eers later besef die kind dat die ma sy lewe gered het. En so is dit ongelukkig met baie mense wat die waarheid ken en sonde doen en aanhou sonde doen, en ons ken hulle. Julle weet van wie ek praat in julle harte. Dit is nooit die regte ding om stil te bly daaroor. Praat met hulle, met ontferming, met liefde. En dan bring ons by die derde klas.
Oor nog ander moet julle met eerbied ontferm. So daar is die wat begin twyfel, hulle begin so 'n bietjie weg te dwaal. Daar is die wat al begin sondig het, ruk hulle uit die vuur uit. En dan is daar die ander wat al so ver geval het, dat hulle nie eens meer wil luister of kan luister. En dan sê Judas sulke belangrike woorde deur die Heilige Gees vir ons. Julle moet hulle met eerbied ontferm. En ek dink die vertaling van eerbied hier is, verskoon my, verkeerd. Maar die woord wat gebruik word daar is phobos, van waar ons fobia kry, wat julle almal weet beteken vrees. Dat julle hulle moet met vrees ontferm. En dit is belangrik dat ons besef dat ons moet onsself ontferm oor mense met vrees. Hoekom ontferm met vrees? Hoekom met daardie vrees ontferm? Want as jy net ontferm en nie vrees vir die heilige God nie, dan gaan jy vir die mense sê jy is okay soos wat jy is. Dierbaar is nie, jy kan doen wat jy wil. Rook maar, drink maar, gebruik al die drugs wat jy kan. Dis okay. Doen al die sonde wat jy aan kan dink, geniet jou lewe. Asseblief, probeer net beter te doen. Die woorde wat ek meeste haat, probeer net veilig te wees. Genigtig. Genigtig is dit die domste ding wat 'n ouer vir sy kind kan sê. Ek kan jouself nou nie vashou nie, maar wees net daarom veilig. As jy reg lief is vir jou kind, sê stop wat jy doen. Dit gaan jou lewe verwoes. Ons moet vrees hê vir die heiligheid van God. In ons eie lewens ook. Want wanneer ons aanhou om goed te praat en sê, gaan maar aan soos wat jy aangaan. Hou maar aan sondig, moenie worry nie, die Here sal jou vergewe oor en oor en oor en oor en oor. Dan begin ons sonde te doen, maar die Here gaan my vergewe oor en oor en oor en oor. Maar daar moet vrees saam met ontferming wees. As jy net vrees het en geen ontferming het nie, dan gooi ons jou uit die kerk uit die eerste keer wat jy gesondig het. Jy moet nooit weer terugkom nie en bly daar weg en gaan vrek in jou sonde. Ek weet dit is baie harde woorde, maar dit is hoe die kerk baie keer met mense al gepraat het in die verlede. Mense is uit kerke uit omrede dat daar geen ontferming is nie en net vrees. Jy is onheilig, jou ondier, jou sondaar. Ons wil niks met jou te doen nie. Altyd van daardie breek die kerk af en kan ons nie in die liefde van God bewaar. En so ons moet ontferm met vrees. Vrees vir die heiligheid van God en ontferming vir sy genade, want broer en suster, op die einde van die dag is dit wat ons ontvang. Natuurlik moet ons die heilige God en Vader van ons Here Jesus Christus vrees, met elke weefsel in ons liggaam. As jy sê, maar dit is nie Bybels nie, toe Petrus die vis gevang het, die visse gevang het, en hy in die skei klim, is sy eerste antwoorde aan Jesus, gaan weg van my af, ek is 'n sondaar. Dink jy, Jesus het vir hom gesê, ag nee, is okay. Jesus het net vir hom gesê, ek gaan jou visse van mense maak. Hoekom? Want hy besef wie Christus is. Een van die skrifwekkendste boeke in die Bybel is Openbaring. Ons dink baie keer aan die oordeel, ons dink aan die verdrukkings, ons dink aan al daai dinge as die ergste. Dit is nie eens die ergste nie. Die verdrukking, broer en suster, is nie die ergste wat Openbaring aangaan. Die ergste in Openbaring is wanneer hy kom op die wit perd om te oordeel oor die sondaars. Wanneer hy kom om te vernietig, wanneer hy kom om sy oordeel uit te stort en te verbrand, dit wat nie heilig is. En wanneer ons almal voor die wit troon staan en verantwoording moet gee oor ons woorde, natuurlik moet jy hom vrees. Maar in sy groot ontferming sterf daardie selfde Christus, die regter, die regverdige ene, op 'n kruis vir jou en my sondes. En almal wat hulle geloof in hom stel, sal verlos word. Almal wat aan hom vashou, sal verlos word en niemand anders nie.
En so ons moet ons ontferm oor hulle wat twyfel en ons moet hulle probeer, ons moet smeek by hulle, ons moet pleit by hulle. Paulus sê dat hy dag en nag smeek het by die mense in sy gemeentes. Ons moet daardie mense terugruk. Ons moet met liefde en ontferming met die mense werk. Maar ons kan nooit die sonde goed praat nie. Hy sê daar, verafskie die onderkleed van hulle sonde. As iemand na jou toe kom en sê, ek voel nie as ek by die Here kan uitkom nie, want ek het te veel sonde in my lewe. Sluk daardie geneigtheid wat jy het om te sê, ag, moenie worry nie, die genade van God is genoeg. Ek het dit al gemaak, ek het dit al gesê in die verlede, en ek is spyt daaroor. Sê eerder, ja, die oordeel van die Here is erg. Maar kom na Christus toe, die verlosser, wat jou kan verlos van daardie sonde. Kom na sy liefde. Bely jou sondes en keer terug na God. Dit is die regte. Die tweede een wat ek gee is, bid in die Heilige Gees. En ek dink ek gaan hom oorstaan vir volgende week as jy my sal vergewe daarvoor, want dit is al 7:12. Maar as ek nou eers met hom moet begin, ek is so jammer, dan gaan ons nog langer lees. En ek wil nie te vinnig gaan deur hom nie, want dit is belangrik dat ons na hom kyk. So, ons sal dit dan oorstaan op volgende Sondag doen. Ek sal die dinge maar so uitfaseer. So kom ons bly by die laaste ene, dat ons onsself en mekaar moet opbou in die allerheiligste geloof. In die evangelie. Ons moet mekaar herinner. Soos wat Judas sê, ek wil hê julle moet julle self herinner. Petrus sê, ek wil hê julle moet julle self herinner. Jesus sê vir die disippels by die nagmaal, ek wil hê julle moet hierdie tafel gebruik, sodat julle self gereeld kan herinner aan die verbond wat gesluit word deur my. En so ons moet mekaar herinner elke week wanneer ons by mekaar kom oor ons gemeenskaplike geloof en oor ons God. En so mekaar opbou en mekaar bewaar in die liefde. Ek moet jou beskerm en jy moet my beskerm. As jy hoor dat dinge moeilik gaan by my en ek kla te veel, vat my een kant en sê, kom ek bid vir jou broer, moenie saam met my kla nie. Ek praat nou met myself. Kom ons vat dit na die Here toe. Kom ons bou mekaar op in die geloof en laat die ander dinge staan wat afbreek. Amen, kom ons bid. Vader, ek kom eerstens, Here God, om te bely, Here, dat ons baie keer mense net laat gaan het, mense laat wegraak het, mense weggegooi, mense weggestoot het miskien. En seker van ons te ontferm oor hulle. Om te gaan na hulle wat twyfel en hulle terug te roep na die kerk. Hulle wat begin het om die sonde te lewe, Here, dat ons stil gebly. En hulle nie teruggeroep het, Here God. Here, wees ons genadig, Here, en help ons om mekaar op te bou in ons allerheiligste geloof. Here, help ons om vas te staan, Here God, op U liefde, op U ontferming en op U heiligheid. Here, mag ons met vrees en bewering ons heil uitwerk. Nie net in onsself nie, maar vir mekaar, Here God, mekaar se onthaalde, mag ons vir mekaar bid, mag ons mekaar opbou, mag ons mekaar bemoedig, Here, mag ons saam met mekaar in gebed na U toe gaan, Here. Here, mag hierdie familie wat U vir my gegee het, my versterk in my geloof, en Here, mag ek, as U diensknegt, ook hulle versterk in hulle geloof. Mag ons lief wees vir mekaar, Here God, ten spyte van ons agtergrond en ten spyte van ons verskille. Here, mag ons saamkom met hierdie een waarheid, dat ons genooi is na dieselfde tafel, waar U die brood gegee het en die wyn gegee het. As herinnering van die verbond wat U gesluit het met elke een van ons, mag ons so dan ook aan U 'n offer bring van liefde en vrede en genade onder mekaar. En mag ons die liefdesmaaltye altyd heilig
In Jesus Christus naam. Amen en amen. Dankie broer en suster, gaan met die seën van die Here.